Sien net meer kans. Toe ek nou vanmôre hier gekom het, jy weet, dit baie emosioneel. Net om te sien dat mense nou omgee. Baie welkom by Street Store in Bellville Wes. Street Store gebeur reg oor die wêreld. Dit is 'n non-kerk organisasie wat besluit het, kom ons connect met kerke wat resources het om by die mense in die omgewing actually betrokke te raak en regtig net cool goed te doen en hulle die winkel experience te gee. Dis waar die naam Street Store vandaan kom. Daar's een persoon wat verbygekom het. Ons het sy goedjies gepak, hy het sy nuwe skoene aangehad, maar sy ou skoene so ou plakkies het in sy hand gehad en ons sê toe maar kan ons dit maar weggooi. Toe sê hy nee, hierdie skoene het vir hom al lank weer op die teervaai gehelp en hy wil dit saamhou as sy aandenking wil hy daai plakkies hou saam met sy ander goed wat hy gekry het. So. Mense skenk oral hulle klere wat hulle nie meer gebruik nie, veral nou in hierdie tyd wintersklere. En dan kan die mense van die gemeenskap kans kry om deur te loop en 'n paar items te kies. Hulle word bedien, ons bid vir hulle, ons gee vir hulle kos en 'n koffie en 'n bietjie klere en ons stuur hulle dan met 'n blessing uit. It's a great experience for us to come to where we can actually have a real shopping experience, fitting on our clothes and get some really decent items to wear, especially with winter coming up now. So a lot of us needed some really warm clothes, and so I'm really thankful for it. I never expected to see what I saw, and I'm overwhelmed. I'm shaken. There's actually no words to express my gratitude and to see such wonderful people of God. That the wonderful people of God still exist today, despite our troubles, despite our traumas. Ons wil nie veel nie. Ons help hulle net om tweedehandse klere te kry en hulle is so dankbaar, so dankbaar. So dit is regtig lekker om dit te doen, om op daai manier betrokke te wees. My eerste kliënte vir my laat opgewonde voel ek nou opgewonde want ek het myself bekend gestel aan hom en toe vra ek hom van waar is hy? Toe sê hy is eintlik van die Pero, maar hy bly by die shelter hier so. Ja, toe loop ek saam met hom en ek het so goed gevoel om saam met hom te kon geshopping het want het as amper ek en over hom uitgevat met hierdie shopping en is alles is vir niets. En het hom goed laat voel en het vir my goed laat voel. Terwyl jy staan, bid jy vir wat na jou toe gaan kom. Want het kan 'n man wees of het kan 'n vrou wees, so jy weet nie. Dit kan iemand wees wat baie swaar gekry het of dit kan iemand wees wat nie te swaar gekry het wat gehoor het van nie. So jy wag dan vir die een wat na jou toe kom en jy weet as hy kom, dit is een wat Vader vir jou gestuur het. Time he prayed for me, my heart was opened. I was feel like something is come in my heart. Of always I was feel when I'm gonna get someone to pray for me. Maybe God is gonna open my door to get anything. But I believe maybe it's not today or tomorrow I'm gonna get, because already I see someone to pray for me. I believe. When I prayed for him, and first of all I put my hand and I said, you are a mighty warrior. And we had this moment about Gideon that was a mighty warrior. And I'm so excited what God is going to do in him, what he's experienced here. And just go out on this soccer team that's mighty warriors for Jesus and just changing the community. So I'm excited to have met Patrick. Dis klomp kerke wat hande saamvat en die gemeenskap bedien en ek dink dis regtig kerk in aksie soos wat jy dit nog nooit beleef het nie.